Die Commissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie sal van juli af samensprekings tussen Telkom en drie vakbonde faciliteer. Dit volg op groot ongelukkigheid oor die besnoeiing van sowat 4500 poste, een proces waarin besluite oor afleggings onder meer op grond van een werker se ras geneem sal word. Telkom het verlede week artikel 189 kennisgewing aan die betrokke vakbonde gerig. Dit bevat besonderhede van die kriteria waar volgens personeel by die telekommunikasiemaatskappy afgelê sal word. Dit sê onder meer dat mense wat laaste aangestel is, eerste die deur gewys kan word en dat ras 'n rol sal speel. Een van die vakbonde, Solidariteit, sê die stipulasie oor ras sal nie deeg nie. Wat Telkom sê is in die 189 is, ons gaan ras oorweeg wanneer ons besluit wie om te fire en nie en ons as Solidariteit vind dit onaanvaarbaar. In sy jongste skrywe aan die vakbond sê Telkom 4.500 mense kan al werk verloor en nagenoeg 3.200 kan herontplooi word. Al drie betrokke vakbonde, Solidariteit, die Kommunikasiewerkersvakbond en die Suid-Afrikaanse Kommunikasievakbond, was uit die staanspoor uit omgekrap oor wat hulle beskou het as 'n gebrek aan behoorlike konsultasie. Leroux sê baie van ons lede kan deur die herstrukturering geraak word. Ons het so oor die 3.000 lede by Telkom, ongeveer 1.800 word geraak deur die voorgestelde proses en omtrent so 80% van die lede is wit, so hierdie lede is uiteraard baie onseker, want ons weet hoe herstelende aksie in die praktijk en besig is om neerslag te vind, die nationale rassedemografie word oorals nagestreef. Hy sê al het Solidariteit klem geplaas oor hoe wit personeellede deur die veranderinge geraak kan word, klink dit weier uit. Het is ook natuurlijk nie net wit persone wat negatief geraak kan word hierdeur nie. Indien daar op enige postvlak een sogenaamde oorverteenwoordiging van bruin of India persone is, sal ook hierdie mense minder kans hê om in diens te bly, een groter kans hê om gefeier te word op grond van hulle ras. In sy jongste verklaring ontken Telkom ten sterkste dat wit werknemers geteken sal word. Die aflegging sal op 1 September begin en so wat 2.5 jaar duur.